zijn ons, kijk vlogs. Waar zijn ons nog? Question of the day. Goeie morgen, hoe gaan het met jou? Met mij gaat het baie goed. Alhoewel, ek klink asof iemand oor my neus gehardloop het. Je weet maar, dis my net die lewe, dis hoe dit is. Ja. En wat is, watter dag is dit vandag? Lolly put is ook een vraag. Lol, dit is ook een vraag. Watter dag is het vandag? Jylle noem dit dink. Dinsdag man, hoe kan ek nie weet wat se dag het is nie? Die punt is, jou elke dag moet special wees. So vandag is Dinsdag. En ja, ek klink asof ek, as iemand my tools vasthou onder en squeeze, en as my stem een bykie hoor, jy weet, wat moet ek doen? Maar ek kan nie help jy. Ek gaan nou Get Savvy gaan gebruik. Hopelik kos het my niks nie. So ja, bykie roadtrip, Get Savvy, dokter, ja, hopelik gaan het gauw, ek wil nie heel dag daar sit nie. Tijd is geld en geld is tijd. By the way, wacht ek het een shout-out. Waar is haar naam? Sy gee Engels, man. Sy is a cool chick. Kelly Clearly. Ja, thanks for the comment in Afrikaans. Dankie vir die comment. En onthou, leer die ouwens Afrikaans. Ja, you rock. So, on that high note, welcome to the vlog. Kelly, Now I must get it right again. Kelly Clearly. So, Kelly Clearly, dankie dat jy gecomment het op die vlog. En vir al die nieuwe ander commenters, ne. Lieve julle, life het voor jy uit. Bly dat jy vir IQ en TubeBuddy ontdek het. There's another tool you can try, it's called Morning Fame, but I think you have to pay for it, but I'm not going to pay for it. It's just a nice tool. So, op die woe noot van shoutouts, yes, jylle rock, wat een dag is dit vandag? Dinsdag! Hoekom is het dinsdag? Want het is, en het gaan, en het sal, en het is. So, op die mal noot. Ja, ek moet die dokter gaan sien, my kopie raas een bykie. So, ek sien jylle in die kar. Timelapse, check. Vrou, check. Petrol, check. Alles is reg, altyd reg. De sonde, het ruim mee. Alles is reg, altyd reg. Toyota, op die woe noot. Ruitrapping up, next. Goeienaand, welkom by die vlog. Mama, vader, koek was julle. Wel, nommer 1, ons was by die dokter in Algo Park. Dit is dokter Thys Swart. En soos julle kan hoor, is ek nog siek. Maar, daar het ons een dametje ontmoet, wat die sekretaresse is. Haar naam is Rose. En Rose het vir ons koffie aangebied. Hoe cool is dit nie? Wauw. Toe na dit, toe
het ons vriende gaan join daar by Capellini. Sit ons daar in kuier. Dit ons ander buddy vir ons gesê, ons gaan baan toe. Ons gaan trein ry. Toe gaan ry ons trein. En guess what? Die camera se battery was pap. Oeps. So daar's geen footage van dit nie. Maar toe mag. Dit was baie enjoyable en baie interessant. Ons het van P tot uit nagery met die trein. So ek sal weer enig die trein vat en dan sal ek 'n lekker timelapse maak soos die trein ry. Was baie interessant. Ons het first class gery, maar jy kan dit nie eens. It's like whatever class. Die punt is net jy kry derde klas wat basically net 'n seat is en dan kry jy eerste klas wat soos 'n bank is wat jy op sit. It's different. En toe het ons die aand afgeëindig, gou by Capellini koffie gaan drink. Maar weet julle wat? Ek het kos nodig nou, want ek moet medisyne drink dat hierdie toeneus van my kan wegloop. Op daai hoë noot, was die kinders van die huis gaan nou vir julle wys. Daar's die kind van die huis. Hy kry kos. Daar's my vrou. Hoe ek se kos? Ek se kos. Was die kos? Was die kos? Kyk hoe excited is hy. Kyk hoe excited is hy. Joh, joh, joh. O, is lekker. O, is lekker. Ja. Hy dit. Ok, kom hy terug. Ja, ja. Wat jou neus so vuil. Wat jou neus so vuil. Gaan blaf vir die honde. Gaan blaf, gaan blaf, gaan blaf. O, o, o. Lekker, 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 lekker. Ja, Rassie gaan ons iets eet. Ja, was my kos. Was my kos. Was my kos. Was my kos. Ja, is al wat hy sê. O, moet ek jou krap? Moet ik je krap? Oké. Okay. Oh, lekker, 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 lekker. Oh, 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 kijk mooi, kijk even ons. Ja. En hij valt zo met dit om. Oh, is lekker. Oh, is lekker. Is lekker. Ja, ja. En dan los mij alleen de hele dag. Oh, oké. Okay. Nog krap. Oké, okay, oké, okay, oké. Okay. Ons krap nog, ons krap nog. Oh, is lekker, is lekker, is lekker. Ja, man. Daar is nog een beetje rooi, daar is nog een beetje rooi, ja. Oh, nou krijg je zomaar upside down shot. Ja, kom ik, kom ik. Ja, oké. Okay. Op die hoë noot, ons is nou weer terug. Ja. Op die hoë noot, hier kom een koslaps, dat ons kos in die lijf krijg, pille kan druk. So, koslap, koslaps, up, next. Maar ons het lekker kos, lekker tomatiekies, eiertjies, sweet chili, sweet chili. Tomaties, eiertjie, eiertjie, sweet chili. Eiertjie, eiertjie, rarig. Koeldrank, mes en vork, tissues, want ek het 'n issue, sigarette, want jy moenie rook nie. So ja, al is ons so siek. Ons maak kos en ons eet, ons is honger, ons moet pilletjies drink. Ja, antibiotika en... Weet jy wat se pille nog, die vloestyd, so iets. Die punt is, geniet die lewe. Die ander punt is, as jy verkoue het, geniet die lewe nog steeds. Daai hoë noot, op daai hoë noot. Koslaps, up, next. Ons is terug. Seriously. My vrou het skottelgoed gewas, dankie. Ja, gaan met jou, met my gaan het goed. Al klink ek soos 'n roet. Die punt is, die lewe is 'n lied. Wat het ek my aan? Die question of the day, die vraag van die dag. Watter dag is dit vandag? Lol, dis ook 'n vraag. Vandag was Dinsdag. En ek het gaan pilletjies kry by die dokter hier nog op park. En ek moet hom net weer 'n shout-out gee. Dis dokter Smit. Né? Nee? Ja. Nee. Dokter Swart. Maar waar's dokter Wit? Ek weet nie. Okay, kom ons try dit weer. Goeienaand. Hoe gaan dit met jou? Met my gaan dit alright. My is lekker deur die mis. Dit was dokter Thuis. Wat sy van? Swart. Swart. En sy assistent was Rose. En Rose Rock. Rose het vir ons koffie gemaak.
is nie aldag dat jy dit kry by 'n spreekkamer nie. So, dit is nie 10 uit 10 nie, dit is 20 uit 10 uit. Fantasties. En die dokter was fantasties. En dankie vir die pille wat ek nou al klaar gedrink het. Ooh, ja, ek kan so voel ek het pille gedrink. So op daai woord nou, dankie dat julle hierdie vlog gekyk het, want ek is maar lekker deur die bus, maar hopelik is ek beter môre. Dan kan ons weer lekker vlogs ook. Maar môre is 'n vakansiedag in Suid-Afrika. It's like in a the UK they will call it a bank holiday, in South Africa we call it Heritage Day. Ek dink so, braaidag of iets wat maakie saakie. Op daai woord, wanneer sien ek julle? Môre. Hoekom? Want ek kan, ek gaan en ek sal en ek vat die vakansie nie. Punt. So, sien julle môre. Hierdie vlog is officially klaar.